Nou na gister se stukkie wat ek gevra het, wat is sonde? Het ek soveel terugvoere gekry, verskillendes, uiteenlopend. Een klomp opgewonde, een klomp is kwaad vir my, net soveel klomp teksverse om te sê sonde is omdat ons nie die wet van die Vader doen nie. En weet julle wat? Dit bevestig net hoekom ek hierdie oggendstukkie stuur. Ek wil mense laat dink. Ek wil hê 'n bietjie buite jou gemaksone dink. Jy moet konsekwent vrae vra, né? Want onthou, dis die onderwerp, sonde, wat die meeste verdeeldheid, die meeste vrees in mense vasgelê het. Want die kerk het dit gebruik en dan is hulle gedreig met die hel. As jy nie jou sondes bely nie, is jy in die hel. As jy nie dit doen nie, maak jy God kwaad. En die hele beeld van God is as gevolg van die teologie van sonde is heel verdraai. Ja, hy is 'n liefdevolle, onvoorwaardelike liefdevolle God. Maar as jy sonde doen, dan gaan jy hel toe en jy maak God se hart seer. En weet julle, ons gaan nou baie meer oor hierdie goed kyk om net hierdie leuns vir eens en vir altyd in die kiem te smoor.